Jezus zei, jullie moeten elkaar lief hebben. Dus ik laat jullie lief hebben, zo baie. Moet jullie elkaar ook lief hebben. Als jullie elkaar lief hebben, zal allemaal weet dat jullie mijn disciples is. Amen. Goeiedag, ek is Paul Barnett. Welkom bij Helderberg Gemeente se digitale diens. Ons begin vanoggend stomp, want ons het Vrydag geëindig by die verslaandheid van Christus wat gekruisig is. Vandag staan ons by die leë graf. En daarom begin ons met Markus 16 vers 1 tot 7. Toe die Sabbatdag verby was, het Maria Magdalena en Maria die ma van Jakobus en Salome reukolie gekoop om die liggaam daarmee te besbalsem. Die Sondagmorgen baie vroeg kom hulle by die graf aan en net toe die son opkom, hulle vra toe vir mekaar, wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol? Die klip was baie groot, maar toe hulle opkyk sien hulle dat het klaar weggerol is. Toe hulle in die graf ingaan sien hulle een jong man aan die rechterkant sit met lang wit kleren aan en hulle het groot geskrik. Moenie skrik nie, sê hy vir hulle, julle soek Jesus van Nazareth wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek, hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar hulle hom neergeleid. Maar gaan en sê vir sy disciples en in die besonder vir Petrus. Hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien, soos hy vir julle gesê het. As ons hierdie gedeelte lees, dan is dit waarom ons glo. Ons glo omdat ons aan een God glo wat opgestaan het, wat nie vasgevang is in die dood nie. Het is makkelijk om te glo aan die dinge wat Jesus gesê het. Hy het mooi goed gesê. Hy het dinge gesê wat regtig een mens se lewe kan verander. Dit is so mooi, mens kan selfs een godsdienst daarvan maak. Maar as jy glo aan die Christus wat opgestaan het, dan is dit nie meer godsdienst nie, dan is dit diens aan God. Dan is dit een plek in jou lewe wat verander, wat God de werkelijkheid is. En daarom as ons so begin, dan weet ons dat hierdie Christus by ons is. Hierdie is die dag waar trane afgevee word, waar stikkende harte heel gemaakt word, waar vrees met vreugde vervang word. Hier is die dag waar die Here die klip van vrees wegrol, doodse kleren uitgetrek word, voor ons uitstap God se toekoms in. Hier is die dag waar die Here gemaakt het. Die dood maak ons nie meer bang nie, die sonde het nie meer hou vas op ons nie. God maak die grafte van ons harte oop, en vul ons met nieuwe leven. Christus het opgestaan. Hierdie is opstanding Sondag, Paasdag. En daarom sê die gemeente, Christus het werkelijk opgestaan. Hy het waarlik opgestaan. Die gemeente herhaal, Christus het opgestaan. Christus het werkelijk opgestaan. En daarom wil ek jou groet vandag, en sê, ek groet hier die naam van die opgestane Here, hy wat vir ons hoop en blydskap bring, hy wat vir ons moontlik maak om hier te lewe en in die toekoms. Kom ons bid saam. Here ons God, ons is vir u lief met ons hele hart en ons hele siel en ons hele verstand. Here, en as ons vandag by u oop graf staan, dan is dit met vreugde omdat ons God opgestaan het. Here, dat u vir ons lewe gee, en lewe in oorvloed. Kom raak ons aan. Amen. Traditioneel in die kerk is opstanding Sondag ook een Sondag wanneer die doop gevier word. Omdat het gevier word dat ons in Christus gesterf het en saam met Christus opgestaan het. Dat wanneer God ons kom doop, dat ons weet maar ek en jy is skoon gewas voor God en in Christus leef ons. Ons gaan nou een kort videokie kyk van so 4 minute, een uittreksel uit die film Amnestad. Amnestad is een film gebaseer op een ware verhaal, een slaveskip waar die klomp slaven in opstand gekom het en van die mense doodgemaak het en toe later gevang is. En dan is dit hierdie hofsaak wat gebeur, of hierdie drie hofsake wat gebeur, wanneer hulle in Amerika kom en het gaan oor aan wie behoort hulle, wie se eiendom is hulle. Maar in die proces kry die een slaaf een Bybel, en nie een van hulle kan lees nie, so die woorde maak nie vir hulle sin nie. En dan sit hy en hy blaai deur hierdie Bybel, en in die begin doen hy dit, so die gelowiges kan sien dat hy met die Bybel besig is, en op daardeur probeer hy hulle omkoop, deur dat hulle dink, maar hulle moet
vir hom versagtende omstandighede gee, want hy is besig met die Bybel. Maar later aan, dan gryp die prentjies uit die Bybel uit om. Kom ons kyk na hierdie gedeelte. Twee hoofkarakters is Jamba en Shikai. En Jamba is die een die Bybel het, en dan sê Shikai vir hom, jy kan maar nou ophou, hier is niemand anders te wat sien. Jy kan maar ophou maak asof jy met die Bybel bezig is. En dan sê hy vir hom, sit hier langs my. En dan blaai sy door die Bybel met die prentjies. En dan kyk hy na hierdie Jesus, waar oorals uitgebeeld word as die een met die stralenkrans. En dan sê hy, maar die son volg hom.
En as hy so blij, dan sê hy, kyk, hier is hy besig om mense gezond te maken. Hier is hy besig om met die kinderkies tyd te spandeer. Hier is hy besig om op te staan vir mense wat door ander mense veracht word. En as hy door die Bybel blaai, blaai door hierdie prentjies van wie Jesus is. En dan kom hy op een punt waar Jesus gekruisig word en dan sê hy vir Shikai, wil jy sien hoe het hom doodgemaak? En dan sê hy Shikai, maar wat kan hierdie man ons help as hy doodgemaak is? En dan lag Jamba en dan sê hy, but the story doesn't end here. En dan blaai hy aan na die leegraf. Die leegraf waar Christus sigbaar is, waar Christus opgestaan het. En hy sê, maar hierdie Christus leef. Die hartseer van hierdie verhaal is dat Steven Spielberg het afspeel teenoor die Rooms-Katolieke Kerk. In die Rooms-Katolieke Kerk, die hoofregter wat aangewys was, was 'n Rooms-Katolieke lidmaat. En hulle het hierdie regter gekies, want hy sou die uitspraak maak wat hulle wou gehad het. Hulle sou hierdie onskuldig bevind het, want anderste was sy loopbaan daardeur in die wiele gery. En die Rooms-Katolieke Kerk het druk op hom gesit om het te doen. Aan die een kant sit jy met die slawe wat niks weet van hierdie God af nie, wat uit hierdie eenvoud van die prentjies die evangelie verstaan, van hierdie Christus wat nie dood is nie, wat opgestaan het. Aan die ander kant sit hierdie prentjie van die Rooms-Katolieke wat aanbid en dan is Jesus aan die kruis. En dan is het een magspeletjie hulle geloof om te kry wat hulle wil. En dan die groot simboliek, as jy die Jesus aan die kruis aanbid, dan word dit net nog een mooi theologie, een mooi godsdienst. As jy die Jesus aan die kruis aanbid, dan word het mooi dinge wat hierdie Jesus gesê het. Maar as jy soos Jamba iets begryf van hierdie Jesus wat nie meer aan die kruis is nie, wat nie meer in die graf is nie, maar wat opgestaan het, dan is daar hoop. Dan is daar 'n lewe wat 'n verskil maak. En die vraag is, wie aanbid jy? Aanbid jy die Jesus wat in die kruis is, of aanbid jy die Jesus wat gesterf het, die dood gebreek het en opgestaan het, vir wie die graf leeg is? En daarom as Paulus praat oor Jesus, dan praat hy nooit oor Jesus se leeg graf nie. Hy praat altyd oor Jesus wat deur mense gesien is, die bewys daarvan dat hierdie Christus opgestaan het. Die God wat ons aanbid is groter as die kruis en hy is groter as die leeg graf. Hy is God met ons. Die bewys van Jesus' opstanding is sy teenwoordigheid in ons levens. Die Keltiese seun sê moes, mag jy besef dat Jesus langs ons is, voor ons is, in ons is, oral is. Een van die mooiste stories is Dwight Moody, wat 'n jong predikant was en hy moes 'n begrafnisdiens hou wat hulle vir hom gesê het, maar hy moet oor 2 of 3 ure moet hy die begrafnisdiens gaan hou. En toe blaai hy deur die evangelies, want hy probeer kyk, waar is daar 'n gedeelte waar Jesus self 'n begrafnis moes gelei het? Wat het Jesus gesê wanneer hy gepreek het by 'n begrafnisdiens? En Dwight Moody sê, dit was te vergeefs. Hy het ontdek dat al die begrafnisse wat Jesus bygewoon het, Lazarus, die weduwee van Nain se seun, die dogtertjie van Jairus, was begrafnisse waar Jesus die dood gebreek het, waar het oopgebreek het en nuwe lewe gekom het. Jesus het nooit 'n begrafnisdiens gedoen nie, want elke dood wat hy teëgekom het, het hy lewend gemaak. Ons God is nie die God wat vasgevang word in die dood nie. Ons God is wanneer hy by die dood kom, dat die dood nie sy teenwoordigheid oorleef nie. Wanneer Christus by die dood kom, kan die dood nie Christus se teenwoordigheid oorleef nie. Wanneer dooie mense sy stem hoor, word hulle lewend. Die Christus wat ons aanbid, die Christus van die oop graf, die Christus wat opgestaan het, wat gesê het in Johannes 11 vers 25, ek is die opstanding en die lewe. Die wete dat waar ons vandag leef, hierdie Christus ook vir my en vir jou 'n realiteit is. En daarom, as jy glo in hierdie wonderwerk, die wonderwerk van Christus wat opgestaan het, wat lewe, dan word ek en jy geroep om sy wonderwerke op hierdie aarde voor te sit, om te getuig van hierdie Christus, sodat mense wat dood is, lewend kan word.
Mense wat hom nie ken nie, hom sal ontmoet. En dat die dood vir hulle vir ewig gebreek sal wees. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons opstanding Sondag met vreugde kan vier. En kan weet, Here, dat elke slag waar U gekom het waar mense dood is, het die dood het nie oorleef nie. Elke slag wanneer U gepreek het of gepraat het waar mense dood is, het mense wat dood is opgestaan. Here, dat die dood nie U vijand is nie, maar dat U die vijand reeds oorwin het. Dat wanneer ons dood gaan hier op aarde, ons oë oopmaak in U teenwoordigheid. Dat U ewigheid vir ons 'n werklikheid is. Here, dankie dat die grootste bewys van die opstanding is U teenwoordigheid vandag hier by ons. Dat U ons liefhet en dat U ons toevou. Dat U saam met ons hierdie pad stap. Ons wil U loof en prys omdat U gans anders is. Omdat U 'n God is wat 'n werklikheid is hier nou by ons. Dankie Here Jesus vir U liefde en U teenwoordigheid. Ons bid dit in die heilige naam. Amen. Ons het geleentheid om die Here te loof ook met ons dankoffers. Ek gaan twee gedeeltes as 'n seën vandag doen. Die eerste is Jesaja 25 wat sê, kyk daar, dit is ons God. Ons het op hom vertrou. Hy het ons gered. Dit is die Here. Ons het op hom vertrou. Laat ons bly wees en juig, omdat hy ons gered het. En dan 2 Korintiërs 13:13, die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die heiliges sal by almal van julle wees. Want ons Jesus is die opgestane Jesus. Amen.